Hallo julle, raai wat? Dis Vrydag en Friskie Mariski. En dit bedoel, dis tyd vir nuus in 'n nutshell. Hoorie, so vanoggend in die Hooggeregshof in Pretoria is daar gerule dat die dokumentêr op Netflix, The Beauty and the Bester, voort kan gaan. So die van julle wat hierdie saak volg, sal weet Dokter Nandipha, okay, en was 'n celebrity dokter. Toe raak sy verlief op die sogenaamde Facebook rapist, Thabo Bester. Hierdie twee het 'n plannetjie saam gekook. Long story short, okay, hy het sy dood gefake en toe het hy uit prison uit escape. Hulle het gefled uit die land uit en toe word hulle gevang. And that is how we got our modern day Romeo and Juliet. So terug na die Netflix storie. Julle, dit kom vandag uit en ek kan nie wag om dit te sien nie. It's looking good, maar wat my bietjie laat giggel het, is in die hof het die regter gesê dat A, there's no urgency. B, dat die dokter self geweet het van hierdie dokumentêr. In fact, sy het content ge met. Anyways, en dat sy al in Augustus geweet het wat kom. En Thabo Bester wat daar sit het in volle glorie. Hy probeer sê dis defamation of character en bla bla fish spice. Toe sê die regter vir hom, "My bra, hierdie dokumentary gaan uit en as dit so is, is jy welkom om nog 'n saak te maak." En hulle moet die kostes dra. Anyways, julle, dis so vinnige nuus in 'n nutshell met julle favourite Friskie Mariski.